Goeiemorgen, ek groet jou vanmorgen in die naam van Jesus Christus, in die naam van ons Here, ons Verlosser, ons Koning. Wat een voorreg dat ons so by mekaar kan kom in sy naam, dat ons wat die bruid van Christus is, tot hom kan nader, hom kan aanbid, hom kan loof en hom kan prys oor sy goedheid en oor sy genade. Vanoggend gaan ons een lied sing op vaste fundamente. Dit is een bekende lied, hy is so bykie opgekikker die melodie, so kom ons sing het, ons sing oor hoe God sy kerk bou, hoe hy hom vestig, en hy refrein van, hy is God, en ons weet, ons kan saam met hom leef, ons lewe tot eer van sy naam. So kom ons loof hom, kom ons prys hom met hierdie lied. Praat oor die geloofskringle. Dit is nou nie een bekende begrip nie, maar as ons gaan kyk na Hanna, Hanna was die ma van Samuel, as ons gaan kyk na haar lewe, dan sien ons een
geloofskringloop. En ek wil ons met vandag in die geloofskringloop gaan kyk en bepaal, hoe kan ons ook so leef? Hoe kan ons die karaktereienskappe van Hanna in ons lewens inbring? En hoe kan ons in ons geloof en deur ons geloof dit so uitleef, soos sy dit gedoen het? Ek wil vir ons begin om te lees in 1 Samuel hoofstuk 1. Daar was een man uit Ramathaim, een Sifiet uit die Efrat berge. Hy was Elkana, seun van Joachim, seun van Eliot, seun van Togu, seun van Sif uit Efrata. Hy het twee vrouwens gehad, die een, sy naam was Hanna, en die ander een, sy naam Penina. Penina het kinders gehad, maar Hanna nie. Elkana het elke jaar uit sy stad uit na Silo toe gegaan, om te aanbid en aan die Here die almagtige offers te bring. Eli se twee seuns, Hofni en Pinhas, was in Silo priesters van die Here. Elkana het gewoonlik op die dag wanneer hy geoffer het, dele van die offermaaltijd aan sy vrou Penina en al haar kinders gegee. Alhoewel hy vir Hanna lief gehad het, kon hy vir haar elke keer net een deel gee, want die Here het haar kinderloos laat bly. Dan het die ander vrou haar bespot en verneder, omdat die Here haar kinderloos laat bly. So het dit jaar vir jaar gegaan. Elke keer as Hanna in die huis van die Here gaan offer het, het Penina haar gespot, sodat sy gehuil het en nie wou eet nie. Dan sê haar man Elkana vir haar, Hanna, waarom huil jy? Waarom eet jy nie en waarom is jy hartseer? Is ek nie vir jou meer werd as 10 seuns nie? Op een keer na die offermaaltijd in Silo het Hanna opgegaan terwyl die priester Eli op sy stoel langs die deurkusyn van die tempel van die Here gesit het. Sy was bitter hartseer en terwyl sy tot die Here gebid het, het sy onbedaarlik gehuil. Sy het 'n gelofte afgelê en gesê, Here Almagtige, as u tog op my elende wou let en aan my u dienares wou dink en my nie vergeet nie en aan my 'n seun gee, sal ek hom sy lewe lank aan u gee en as teken daarvan sal sy hare nie afgeskeer word nie. Sy het dit so gebid en Eli het dit opgehou en Eli het eers gedog, sy het te veel gedrink, want sy het gepreel soos sy gebid het vir die Here. En toe hy haar daaroor konfronteer, toe sê sy vir maar, sy tot die Here genade. En toe het Eli vir haar gesê, maar laat het so wees, laat die Here so teenoor jou handel, soos jy gebid het, en soos jy hierdie eed afgelê. So dit is in kort Hanna se story. Kinderloos, maar gelowig. Want elke jaar, saam met haar man, het sy na Silo toe gegaan, het hulle gaan aanbid, en ek kan net dink, by die huis het dit voorgegaan. Dit was nie net 'n eenjarige ding nie, dit was 'n deur die jaar verloop, het hulle die Here gedien. Het hulle lewens vir hom neergelê, soos hy dit in die openbaar gedoen het, soos Eli dit gesien doen het. As ons begin praat van geloof, en ons lewe, 'n lewe van geloof, ons is gelowiges, dan wil ek vra, wat se sigbare eienskappe is daar in ons lewens om ons te identifiseer as gelowiges? Na Eli se kontak met Hanna, was dit vir hom duidelik, sy is 'n gelowige. So as ons nou in ons alledaagse lewe tussen mense is en ons kom in kontak met mense, daar's interaksie, hoe gaan daai mense sien ons is gelowiges? Ons is kinders van die Here. Ek dink die duidelikste manier wat ons dit kan uitleef of uitdra die boodskap, is om te wys ons dien die Here. Ek dien die Here. As ons mooi oor daai woorde gaan dink, ek dien die Here beteken, ek stel myself onder sy gesag. Hy is my koning, hy is my Here. Ek dien hom. Hy dien my nie, ek dien hom. En vanuit daai benadering van ons lewe, daai beginpunt, lewe ons en word dit sigbaar in ons lewens. Word dit sigbaar wanneer ons tot die Here roep, wanneer ons op die Here vertrou, wanneer ons deur tye gaan wat ander mense gaan struikel en val en ons bly staan, want ons stap 'n pad saam met die Here. Want dis wat gelowig beteken, ek stap die pad saam met die Here, ek lewe die hart van die Here. Ons het laasweek daarna gekyk, die wet,
Die wet wat God bring is God se hart, sy hartsbegeerte vir ons lewens. En as ek volgens God se hart leef, dan lewe ek saam met hom. Dan is my lewe 'n toonbeeld van my geloof, van my verhouding met die Here. As die Here se woord in my hart is en sy woord is op my lippe, dan is dit duidelik vir die wêreld dat ek is 'n gelowige. Dit was vir Hanna natuurlik. En so moet dit ook vir ons natuurlik wees. Ons moet hierdie getuienis van wie ons is, hierdie getuienis van Jesus in ons lewens moet ons uitleef. Dit moet op my lippe wees. Dit moet deel van my bestaan wees. Want op die einde van die dag as gelowiges, en dis wat die Bybel ons noem, ons is heiliges. Ons is afgesonder vir God. Ons is afgesonder vir sy diens. Ons behoort aan hom. En as ek 'n gelowige is, dan lewe ek dit uit. Dan lewe ek hierdie lewe wat bewys, wat uitskree, maar ek is 'n kind van God. En dis ons eerste uitdaging. En dit is waar die hierdie kringloop begin. En ons gaan reg nie rond te gaan, ons gaan weer by gelowige begin. Gelowige is hoe ek lewe met my veranderde hart. Hoe ek lewe as 'n nuutgemaakte mens, hoe ek lewe as God wat my fokus is. En dis ons uitdaging as gelowiges. Ons is nuutgemaak. Ons is wedergebore. Ons het die Heilige Gees. Ons word genoem kinders van God. Ons is gemerk. Ons het die seël van God. En my lewe, my getuienis wat ek nou uitdra, deur die manier wat ek leef, wys ek is 'n gelowige. Hanna het vir ons die voorbeeld gestel en ons volg dit na. So kom ons begin by hierdie beginpunt van die kringloop. En ons erken, maar ek is 'n gelowige, want ek behoort aan God. En ons aanvaar hierdie uitdaging om nou as gelowiges te gaan leef. Lewe as kinders wat die oorwinning van hulle Vader ontvang het. Wat se sonde vergewe is. Wat die ewige lewe het. Daai opgewondenheid in ons. Dit moet ons uitleef, dit moet ons uitpasy, dit moet ons getuienis wees teenoor 'n wêreld. So die eerste punt is gelowige, ons lewe as gelowiges. Die tweede punt is een waarvan ons nie altyd baie hou van te praat nie, en dit is gehoorsaamheid. En as ons terug gaan na Samuel die seun van Hanna, want Hanna het verwagtend geraak en sy het 'n seun in die wêreld gebring en sy het hom Samuel genoem. Want hy was van God afgebid. En Hanna het haar belofte gehou aan die Here. Toe Samuel groot genoeg was, het sy hom tempel toe gevat. Het sy vir Eli gesê, ek gee my seun om die Here te dien. En elke jaar as sy teruggaan, het sy vir hom 'n jassie saamgevat wat sy gemaak het. En as ons gaan kyk na hoe Samuel gegroei het, hoe hy die leier van Israel geword het, die priester van Israel. 'N ongelooflike storie. En die oortuiging, die waarheid wat Hanna in haar hart gehad, net geweet het, maar ek weet, die Heer het my gebed gehoor, en ek lewe dit uit. So die tweede punt is gehoorsaamheid, en soos ek sê, Samuel het van gehoorsaamheid gepraat. Gehoorsaamheid is nie net offerdiens nie, hy het met Saul gepraat, hy het gesê, gehoorsaamheid is nie offerdiens nie, gehoorsaamheid kom uit jou hart. Jou hart word veranderd, want jy is klaar met die dinge van die vlees. As jy 'n kind van God is, dan het jou hart verander. Jy is wedergebore, jy is gewas, jy is gereinig, jy is geheilig. So jy is klaar met die dinge van die vlees. Dit wat vir jou belangrik was, is nie meer vir jou belangrik nie. Wat nou belangrik is, is dit wat God wil. Jy is klaar met die wêreld, jy het gebreek met die wêreld. Daai liefde wat jy gehad het vir die wêreld en dinge van die wêreld is nie meer daar nie. Want jy het nou 'n liefde vir jou God, vir jou Skepper, vir jou Vader, vir jou Here. En dit is ons uitdaging. Ek lewe nie meer vir myself. Ek lewe vir die Here. Ek jaag hom na, ek soek hom. Hy is my koning en hy alleen. Verder, ek lê die ou gees af. Die gees wat my op die troon wil sit. Die gees wat wil hê
ek moet heers, lê ek af. Want ek buig voor die lewende God, ons dien hom. En omdat ek hom dien, is hy op die troon. Is hy die Here. Ek is nie meer Here van my lewe nie. Die lewende God is. Hoor jy mooi? Ek is nie meer die Here van my lewe nie. Die lewende God is die skepper van die hemel en die aarde, die almagtige God. Hy is in beheer van my lewe en ek jaag hom na. So ek lê af dit wat nie van God af is nie. Ek lê die vlees af, maar die eie begeerte wat ek het. Ek wil dit doen, ek wil dit doen, ek wil dit doen en die Here moet maar net inval. Nee, ek lê dit af. Ek lewe volgens die gees van God. Ek is nie meer gebind aan die wereld en die wereldse beginsels nie. Dit wat die wereld wil ek moet doen nie. Ek volg die wil van die Here. Die ou gees wat teen God gestryd is nie meer nie. Ek is niet gemaakt, ek is levend gemaakt. En dan kom daar een punt in van ek moet besef die sondigheid van sonde, en dit klink misschien vreemd, maar die sondigheid van sonde is die klem op hoe erg sonde is in Godse oog. As ons denk dat die Seun van God moes gesterf het om sonde uit die weg uit te ruim. Die Seun van God moes gesterf het sodat sonde uit die weg uit geruim kan word. Dit is hoe groot sonde is. En as ek dit besef en ek breek met sonde, want sonde is net 'n rebellie teen God. Sonde is wanneer ek weer die wereld wil oplig in myself, wanneer ek die vlees weer wil opbring in myself, wanneer ek die ou gees weer wil laat opstaan in myself, dan rebelleer ek teen God. Die sondigheid van sonde, as ons dit kan besef en ons kan breek daarmee en sê, maar Jesus het gesterf om die mag van die sonde te breek, so dit het nie meer hou vas op my nie. Dan begin ek gehoorsaam lewe. Dan begin ek besef, maar ek het, as ons dit so kan noem, heilige pligte. Heilig is om afgesonder te wees vir God. God wil hê, ek moet volgens 'n bepaalde manier lewe. Ek moet 'n bepaalde gedagtegang hê. Ek moet bepaalde optredes hê. Want dis wat hy van my vra. Dit is hoe ons verhouding werk. Ek het heilige pligte wat die Here van my verwag. En as ek dit nakom, as ek dit uitleef, as ek lewe soos 'n kind van God moet wees, iemand wat volgemaak is met die Heilige Gees, dan lewe ek in gehoorsaamheid. Dan dien ek die Here. Dan verheerlik ek hom. Dan is hy my koning. Dan is hy die een waarop ek my oorrig. En dit is gehoorsaamheid en dis ons uitdag. As ons weer gaan kyk na Hanna, sy het die Here gesoek met haar hele hart. Sy het vir hom gebuig en sy het vir hom gepleit. Sy het haar afhanklikheid teenoor die Here uitgespreek. En sy was gehoorsaam. Want toe dit op die punt kom dat sy haar seun moes afstaan, tempel toe stuur, vir die Here se diens gee, toe was sy bereid om dit te doen. Sy het hom gegee en sy het die Here gedien. Daar was nie hierdie wrevel in haar hart oor die Here nie. Daar was hierdie vreugde. Ons kan die gebed van Hanna gaan lees. Ek wil net so 'n stukkie lees. Ek jubel in die Here. Ek is sterk in die Here. Ek lag my vyande uit. Ek is bly oor die uitkoms wat U gegee het. Daar is geen heilige soos die Here nie. Buiten U is daar nie een nie. Daar is nie een rots soos ons God nie. En dan gaan sy aan gaan lees dit. Ongelooflike lofprysing wat Hanna aan die Here bring. Sy was 'n gelowige wat tot God genader het en gepleit het vir die Here. Sy was gehoorsaam in haar lewe, in haar optrede teenoor die Here. En toe het die Here haar geseën. Hy het haar geseën met die seën saam met. Wat beteken God se seën? Baie keer, as ons dink aan God se seën, dan is dit goed wat ek moet ontvang. Daar moet sekere goed vir my gegee word, en dan kan ek sê, maar ek word deur die Here geseën. Maar as ons mooi gaan dink oor God se seën, is dit niks anders as God, die almagtige God, die een wat die hemel in sy hande hou, die een wat elke gedagte in jou kop ken. Die God wat elke asemteug van elke mens in sy hand het. Daai God is teenwoordig in jou lewe. Dit is God se seën. Wanneer die
die hemelse Vader met sy liefde vir ons teenwoordig is in ons levens. Wanneer hy ons rig en ons lei, wanneer hy ons bewaar, wanneer hy ons dra. Wanneer ons besef, maar Jesus, die een wat vir ons gesterf het, ons verlosser, ons koning. As ons besef, maar ons is in sy teenwoordigheid, dit is seën. Die een wat heers oor die heelal is by ons. Dit is ons seën. Hy wat die toekoms ken, is by ons. Dit is ons seën. Hy sorg vir ons, hy lei ons. Hy bewaar ons. Die feit dat die Heilige Gees, die bemoediger, die trooster by ons is, is God se seën. Die een wat ons versterk dag na dag na dag. Die een wat ons bewaar. Die een wat God se woord vir ons oopmaak, sodat ons God se hart kan sien. Die een wat ons versterk, sodat ons kan getuig, sodat ons gehoorsaam kan leef, sodat ons as gelowiges kan uitleef dit wat God in ons gebou het. Dit is God se seën. En so het God vir Hanna geseën. Nie alleen het sy vir Samuel gehad nie, maar Samuel het 'n klomp boeties en sissies gehad. God het haar geseën en ek dink as hierdie ma haar seun Samuel dopgehou het, hoe hy ontwikkel in hierdie leier en hoe hy groei in as priester vir God, dan het die seun net groter en groter en groter geword. En so seën God ons elke dag en moet ons dit agterkom, moet ons dit besef. Hoekom seën God ons? Is dit omdat hy ons iets skuld? Is dit omdat ons dit verdien? God seën ons sodat hy sy liefde vir ons kan wys, dat hy sy genade aan ons kan bewys, dat hy sy krag aan ons kan bewys. God seën ons sodat ons oë op hom gevestig sal wees en op hom gevestig sal bly. Hy seën ons met sy teenwoordigheid, met alles wat hy bring, met sy heerlikheid, met sy majesteit, sodat ons anders sal getuig, maar waarlik, hy is my Here, hy is my God. Ek buig voor hom en voor hom alleen. Die eerste punt was gelowige lewe. Die tweede punt is gehoorsaamheid. Die derde punt is God se seën. En dan die vierde punt, ons het so vinnig daarin geraak, is lofprysing. Die lof wat Hanna aan God gebring het. So moet ons in hierdie kring loop. Moet ons elke keer by lofprysing uitkom. Moet ek elke keer vanuit my hart, moet ek die Here loof, moet ek die Here prys, dan moet 'n reaksie van my af wees. Ek bid tot die lewende God. Hy antwoord my. Hy seën my. Hy red my, hy verlos my, hy versterk my, hy loop saam met my. So dan moet 'n reaksie van my af kom en dit is lofprysing wat ek vir die Here bring. Ek tel hom op, ek maak hom groot. En as ons gaan kyk na hierdie lof wat Hanna gebring het, dit kom alles uit die woord van die Here. Dis nie dat sy net uit haar eie 'n paar mooi woorde by mekaar gebring het en gesê, maar dis wie die Here is nie. Alles wat sy gesê het is in skrif gekoppel. En so moet ons lofprysing ook wees. Dit kan nie hierdie los goed wees van ek voel so en ek voel so nie. Sy sê maar dit is wie die Here is en dit is wat ek gesien het. Dit is wat die Here beloof het en dis wat ek ontvang het. So haar lofprysing was gevestig, was gefundeer in God. En as ons so na God begin kyk, en as ons so in geloof begin lewe, en so in gehoorsaamheid optree en ons sien God se seën, dan gaan ons lofprysing God se woord wees. Ek prys hom vanuit sy woord, want vanuit sy woord openbaar hy wie hy is en ek beleef dit. Ek sien dit, ek voel dit aan my lyf. Dis ons laaste punt, die reaksie van my kant af oor God se goedheid is lofprysing. En daar is, ek dink, twee maniere van lofprysing. Die een is in die geheim, jy en God vanuit jou hart die lofprysing. Maar daar is 'n groter uitdaging, lofprysing in die openbaar. Hanna se lofprysing is opgeteken. Sy het hardop genoem, iemand het dit gehoor, dis opgeteken. Ons lofprysing teenoor God se dade, God se seën, God se genade oor ons, moet hoorbaar wees in die wêreld.
dit wat ons getuig oor God, wat ons ontvang het, dit moet hoorbaar wees in die wereld. Een wereld wat moet hoor hoe groot is ons God, hoe wonderbaarlik is ons God. Lof is een story van Godse handeling met my, my reaksie teenoor God, en ek moet het uitdra. Die sirkel van een gelovige. Dit begin met, ek is gered deur Jesus, en nou lewe ek as een gelovige. Van my lewe in gelovige gaan het na gehoorsaamheid. Vanuit gehoorsaamheid draai dit na Godse seën, hoe ek Godse seën ontvang. En dan weer my reaksie, lofprysing. Lofprysing oor hoe God handel. Een kringloop wat voltooi is, en dan begin hy weer. Want nou is my geloof versterk. En ek lewe weer as 'n gelowige, en ek is weer gehoorsaam, en die Here seën my weer, en ek bring weer lofprysing, en so groei dit elke liewe dag. Hierdie kringloop van 'n gelowige lewe, aanhoudend, voortdurend. Hanna het vir ons hierdie voorbeeld gestel, en ek dink sy bring vir ons 'n uitdaging. Kom ons lewe op dieselfde manier, kom ons gaan kyk na ons lewe as gelowiges. Kom ons gaan kyk na ons gehoorsaamheid. Dit wat ons moet aflê, dit wat ons moet opneem, kom ons, maak ons oë oop vir God se seën, en kom ons reageer en prys hom en loof hom, bring lof aan die lewende God, want hy is ons Here. Hoe bevoorreg is ons om lewende God te hê wat so lief is vir ons, wat vir ons hierdie leiding bring en sê, ons gaan lewe so. Kom ons aanvaar hierdie uitdaging van God en kom ons gaan lewe. Lewe in sy teenwoordigheid, lewe as sy kinders, lewe met hom in ons en by ons. En kom ons prys sy naam. Kom ons bid saam. Ons grote God en ons hemelse Vader, Heer, ons wil begin om u te loof en te prys vir al die goedheid, u liefde en die genade. Dankie dat u ons God is. Maar Heer, help ons om gelowige lewens te lei. Help ons om gehoorsaam te wees. Want Heere, is ons God, help ons om af te lê dit wat nie in ons moet wees nie. En Heere, seën ons, soos u beloof. En maak ons oë oop vir u seën, sodat ons kan reageer, en aan u lof en eer, en aanbidding kan bring, want u is ons Heere. Met alles in ons wil ons u loof en prys, want waarlik, u is ons hemelse Vader, en ons prys u naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike week hê, en mag die Here jou waarlik seën. Dankie.